Hi julle, ek is Jakkie Louw, ek is hier by Marula Media en ons gesels 'n bietjie oor my nuwe album, Gees. Die eerste album in 10 jaar met 17 songs op. Gees is eintlik gewees as 'n EP, eintlik met soos 4, 5 liedjies op en toe kom ek agter ons baie van my ouer liedjies te wil oordoen. En toe sien ons liedjies nog lê daar wat ek en Loukie Raffman gedoen het, so nou weet nie kekkel nie. Toe ons weer sien toe raak dit 'n album, daar is nie 'n liedjie Gees op die album nie. My band spot altyd my en sê, ek sê altyd waar is die mense met die gees op die verhoog? En van daar af het ons die album Gees genoem. Bietjie later volgende jaar, ek dink hierso by Paasnaweek, bring ons ook die live show uit, Waar's die Gees, wat 'n lewendige konsert was by Margate vir 2.500 mense. En my gaskunstenaar was gewees Gavin van Prime Circle. Goed, so ons moes al 'n liedjie gekry het wat die meeste gees bring en dis pa para pa. So dis 'n tipiese ding, jy het 'n groot crowd nodig. So dis pa para pa para pa pa para pa para pa pa para pa para pa, spring binne in die kring en doen jou ding. Nou daar's geïnspireer by troues, op die troues optredens altyd die mense wat nou pelle is en kring dans. Dan sê ek jy kry 'n kans, as jy klaar gedans het, trek iemand anders in en jy gaan uit die kring uit. En ek het dit iets getailor-make daarvoor. So dis 'n lekker van 'n party liedjie. Hy is ook in Engels opgeneem aan die einde van die album en in die begin. So hy bring dink ek lewendig die meeste gees. So die 3 varkies was aanvanklik mos nou die storie gewees van die varkies vir die band was en maar eintlik is daar 'n liedjie jare gelede van Green Jelly met die naam The Three Little Pigs en ek het die regte aangekoop om daai liedjie te doen in Afrikaans. So dis self 'n metal weergawe daarvan. Ek seker van Ernst Roets sal baie hou daarvan. In elk geval maar 'n metal weergawe daarvan en dis daai pam pam pam, dis waar die wolf nou wen, dis waar die varkies opvreet. So in my weergawe wen die wolf weer nie, want Chuck Norris kom in en hy wen die wolf. Wel, die grootste ding in die Klein Karoo is 'n pel vir my Gielie. Nou Gielie het 'n braai vir Guinness Book of Records. Dis nou weer sy naam Gielie, sorry daaroor. Maar die Guinness Book of Records het die grootste braai, die langste braai van 50 ure in die wêreld gedoen oor braai naweek op 24 September en ek het besluit om vir my pel 'n liedjie daaroor te skryf. Dis om Gielie my pel, ek het jou lank terug gebel. Dis waar dit gaan. Is die 3 pikkewyne ook monogaan? Wel as 3, so dit maak dit weird. Kyk, as dit 'n pikkewyntjie het mos 'n pebble en gee dit vir die ander pikkewyntjie en hulle sal altyd mekaar, as enetjie doodgaan, dan die ander enetjie sal nooit weer 'n ander partner hê nie. So 3 pikkewyne dink ek nee. Ek dink 3 pikkewyne is 3 single tannies. Was ek al in die tronk? Ja, ek was, toe ek geswat het saam met my kamermaat. Hy was actually, hy het van Tollies afgekom in Stellenbosch en ons het gestap huis toe, toe vra hy by 2 biere gehad, kan hy blaas vir 'n polisieman. Toe blaas hy, toe sluit die polisieman op vir dronk op straat. En toe sê ek, maar hy kan nie alleen tronk toe gaan nie, toe skop ek die polisiekar se lig uit, toe gaan ek saam met hom tronk toe. So hierdie liedjie is die briewe uit die tronk uit. Ek het hom geskryf in 1996. My lewe is 'n blokkies raaisel met gedagtes soos die wind. Nou sit ek hier agter tralies, aan my sondes vasgebind. So ja, ek was nie so lank in die tronk gewees nie. Ek was dan net so 6 ure in die tronk gewees. Maar dit was aaklig. Almal wat nou hier luister, moet nou mooi luister, okay? Ek is nie my eie oupa nie, dis 'n pel vir my. Okay, so hy het getrou met 'n weduwee met 'n volwasse dogter, okay? Jy moet mooi luister. So toe raak sy pa, wat nou 'n weewenaar was, verlief op hierdie dogter wat nou al so half 20 jaar oud was. So toe raak sy pa eintlik sy seun. Want hy het nou getrou met 'n weduwee met 'n volwasse dogter. Maar toe dinge weird raak, is toe hy nou 'n babietjie gehad. Hy en sy vrou het 'n babietjie gehad. Toe raak sy babietjie seentjie 'n swarrie vir sy pa. En toe sy pa en die volwasse dogter 'n babietjie gehad het, toe word hierdie babietjie sy kleinkind, maar ook eintlik sy broer. Ja, dis sy broer, want sy pa se seun en wat ek sê. So toe hy nou op die ou end sien, maar dan is sy vrou mos nou eintlik sy ouma, maar dis ook sy vrou. Toe raak hy sy eie oupa. Ek is nou die snaakse ding wat jy al kon vind. Vir 'n man van my vrou is ek my eie kleinkind. O, want ek's my eie oupa. Ek Ek's my eie oupa. Ek weet dit is weird en is flippin' verkeerd. Ek's my eie oupa.